Dit is Anders Visser van die Oudtshoorn Courant. Woensdag die 18de December. Ek is so 15 km buitenkant Oudtshoorn op die Calitzdorp pad, waar die vragmotor so rukkie gelede die pad verlaat het. Hy was van Calitzdorp af op pad in die rigting van Oudtshoorn. Dit klink asof die bestuurder in die slaap geraak het. Hy is hier deur die reëling by die wal af tot hier onder. En nooddienspersoneel is by hom. Dit lyk of hy net 'n ligte kopbesering opgedoen het. Hy was alleen in die trok.